Joining me now in the studio is Isalo. How are you doing this morning? I'm fine, I'm alright. Good to hear. Who is Isalo? Isalo was a persoon wat baie wyn gedrink het en baie dom gewees het en wat hy op 'n wyn begin te drink toe raak hy slim. Okay. En so slim dat die mense hom nie gehou vertrou het nie. Toe begin hy besluit dat ek kan die gangsters help om mekaar te verstaan. En het ons het geprobeer om na die government te gaan en om die government te vra. Verstaan vir ons soek help. En ons het community outreach gestig. En al die bendes van al die plekke het by mekaar gekom en ons het geloop tot in die Kaap. En hulle het gesê hulle wil nie praat met ons. En ons het omgedraai en hulle het gesê as ons wil praat saam met hulle. Toe daar intelligentie mense vir ons kom sien en vir ons gesê as ons wil praat saam met hulle dan moet ons praat oor ander mense. Toe sê ons vir hulle ons wil nie praat oor ander mense nie. Ons wil praat oor ons en oor ons gebiede. En ons flitse wat hulle nie paint nie en ons strate wat hulle nie regmaak nie en ons sypaadjies wat hulle nie in werk nie en almal die dinge wat hulle teen aan ons het en ons wil weet, ek wil weet wie is die society as ek deel van die society maar en toe vind ek uit ek is deel van die society en ek bly in die backstreets, ek het groot geraak in die backstreets nou die mense van die backstreets word nie gesien as deel van die society nie soos byvoorbeeld Ek hoor daar word nou 'n nuwe bende eenheid op die been gebring. Ek dink die nuwe bende eenheid is vir die kinders wat hier terug gaan skool toe. Nie. Hoekom die menere is nou by die huis en die kinders loop by toe ek by die skool. So ons mense, ons kleerling mense en ons mense van die Kaap of ons mense van Suid-Afrika moet begin te wakker skrik en kyk na ons nageslag en na ons kinders wat nog kan gebeur, wat gebeur het met my. Ek was maar op 'n jong ouderdom wat ek tromp toe. Ek was 18 jaar oud, ek was die eindelike misdadiger nie. Maar wat ek uit die tronk uitkom, ek was vir 7 jaar in die tronk, wat ek uit die tronk kom, toe wat is ek, toe wat sê hulle, wat is ek, ek is 'n misdadiger. Maar as die government uit het, reg gedink het om my nie na die gevangenis toe te gestuur het, dan was ek hier vandag in die lastigheid. Hulle my nie gesê in die lastigheid, dan het hulle my gesê, hier sou long. Are you a gangster? Are you retired? Or? Ek wil nie 'n gangster wees nie. En die dinge wat ek doen, doen ek vir ons se kinders en vir ons se mense se kinders, laat hulle moet weet in die gangsterlewe is nie 'n lewe vir hulle nie, is 'n lewe vir society.